Goeiemôre broers en susters, is lekker om vanoggend weer so saam met u te kuier. En terwyl ek vanoggend wag dat 'n paar mense moet inskakel. Ja, ek is hier by die werk en ons kan die dienste hê nie en ons is ook besig hier by die werk en ons kan ook nie van die werk af gaan vanoggend nie, maar ek wil vir u sê baie welkom vanoggend. En voordat ek begin vanoggend wil ek vir u sê broers en susters, hou vas aan die Here, want die Here is goed vir u. Ek wil vir Frans wat sê baie welkom, hy werk ook hier saam met my. En terwyl ek hier by die werk sit, Frans, ja, geniet dit. Elkeen wat inskakel, geniet dit vanoggend. En vanoggend wil ek met u graag praat oor iets Brother or Sister Nobi, welcome Sandra, welcome Marie de Beer, welkom vanoggend. Ja, as ek sê terwyl ek hier by die werk sit, gaan ek vanoggend so 'n bietjie met u praat en ek wil hê dat u die woord van die Here vir ons gaan oopmaak in Psalm 136. En ek wil vanoggend met u praat oor iets baie belangriks en dit is seker een van die karaktereienskappe wat baie min oor gepraat word. Een van God se karaktereienskappe wat bitter mense aanraak. Ek self in my lewe het al baie oor die geregtigheid van die Here gepraat, ek het oor die liefde van God gepraat. Ag, ek het gepraat al in my lewe oor God haat sonde en heilig maak en ek glo in al hierdie dinge, want ons moet heilig lewe en ons moet heiligmaking nastreef. Maar broers en susters, daar is iets wat die Here met my hierdie week gedeel het en dit is iets wat Dawid van jongs af besef het en ek wil hê ons moet lees hier en ek gaan net een of twee tekverse lees hier uit Psalm 136. Maar voordat ek lees, kom ons sluit die oë en ons vra die Here om vir oggend ons te lei sodat ons reg sal hoor en dat ons gedagtes en ons harte sal oopmaak vir die woord van die Here vir oggend, sodat die woord van die Here kan val waar dit moet val vir oggend. Here, ons sê vir u dankie, Vader. En terwyl ons die dienste kan hê, die Here is ons nog steeds in u teenwoordigheid. Want u sê, Vader, waar twee of drie in die naam vergader, daar is u en ek weet u is hier. En Vader, ek wil bid dat hier die gedagte wat u vir my gegee het, dat het op ontvanklike ore sal val, Here, op goeie grond vanoggend en dat ons sal ontkiem in ons harte, Here, en dat ons sal verstaan dit wat u vir ons wil sê. En dat ons daarvan versadig sal word, Here. Ons dank en ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou broers en susters, die Here praat met ons hier in Psalm 136 en die opskrif is die goedheid, die goedertierenheid van die Here duur voort tot in ewigheid. Die goedertierenheid van die Here duur tot in ewigheid. En Dawid skryf hierso in vers 1, hy sê, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Vers 2 sê, hy sê, loof die God van die gode, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Vers 3, hy sê, loof die Here, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Vers 4, want hy wat alleen groot wonders doen, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En dan lees ek hier, broers en susters, 26 verse lank, sê Dawid vir ons hier, hy sê, die goedertierenheid van die Here is tot in ewigheid. En hy sluit weer af hier in vers 26, hy sê, loof die God van die hemel, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid.
En volgend wil ek jy vra, wat beteken goedertierenheid? As ek oor die karakter van die Here praat, wat goedertierenheid, wat kan ons verstaan? En ek gaan kyk wat sê die woordeboek, en die woordeboek sê, dit is iemand wat 'n goeie karakter het. Dit is iemand wat geduldig is, iemand wat betroubaar is, iemand wat vriendelik is, vriendelik is, iemand wat medelee het, iemand wat guns het, iemand wat genadiglik en genadiglik betoon. Hy betoon genade, dit is iemand wat die goedertierenheid van die Here het. En ek gaan kyk so boekie in 'n korrekdansie, en ek sien broers en susters dat Moses, Dawid en die profete vele kere geskryf het oor die goedertierenheid van die Here. En ek lees verskeie kere dat hulle sê, julle God is barmhartig en genadiglik, landmoedigheid en groot van goedertierenheid en trou, gou om te vergewe en starig om toornig te word. Dit is goedertierenheid. En broers en susters, ek kyk daar so 'n bietjie van hierdie profete se lewens. En ek wil stil staan hier by Moses, en Moses sê, en Moses was 'n profeet gewees wat baie keer waarskuwings aan die volk gegee het, en hy bilder op een stadium bildere uit. En hy verkondig en hy sê vir die volke, as julle nie geregtig in geregtigheid wandel nie, sal julle geoordeel word. Maar tog broers en susters, op in 'n wolk kom God in sy teenwoordigheid. En hy verskyn aan Moses, en Moses skryf hier die woorde in Exodus 34 van vers 5 tot 7, jy kan het gaan lees. Hy sê, en die Here het neergedaal in 'n wolk en daar by hom gestaan, dit is by Moses, en hy het die naam van die Here uitgeroep, en toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep en gesê, Here, Here, barmhartig en genadiglike God, landmoedig en groot van goedertierenheid en trou, want die goedertierenheid bewaar vir duisende wat ongeregtigheid en oortredinge van sonde vergewe. Hy skryf op 'n ander stadium in Deuteronomium 4 van vers 30 tot 31, kan jy ook gaan lees, skryf Moses, hy sê, in al die waarskuwings, in alle Moses se waarskuwings het hy die karakter van God onthou, en hy skryf hier die woorde, hy sê, Moses het gesê, as jy in die nood is en al hierdie dinge aan die einde van die dag oor jou kom, sal jy na die Here jou God terugkeer en na sy stem luister, want die Here jou God is 'n barmhartige God. Hy sal jou nie verlaat en jou in die verderf stort nie. En broers en susters, ek wil vir jy vanoggend sê dat God, ja, ons moet regverdig lewe, en ons moet ons self afkeer van sonde af, en ons moet in die geregtigheid van God lewe, en ons moet heiligmaking nastreef. Maar ek wil vir jy een ding sê, dat God se hart het nog nooit verander in hierdie oggend uur nie. God is nog steeds 'n God van goedertierenheid, hy is nog steeds 'n God wat 'n goeie hart het, wat jou wil vergewe in hierdie oggend, wat nie jou sonde teen jou hou nie. Maar ek wil vir jou sê, as jy na God toe kom, is God sy hart daarom jou te vergewe. Jesaja het dikwels God se oordeele teen sonde verkondig, en ons kan dit baie keer, kan jy daarna gaan lees, waar Jesaja die volk waarskien vir hulle sê, as julle nie
in gerechtigheid lewe nie, sal God julle oordeel. Maar dan skryf hy iets hier, in Jesaja 63 van vers 7, skryf Jesaja, hy sê, ek sal die goedertierenheid van die Here prys, die roemryke dade van die Here, ooreenkomstig alles wat die Here aan ons bewys het. Na sy barmhartighede en na die grootheid van sy goedertierenheid. En ek wil vir jy sê, broers en sister Mille, ter midde van ons afvalligheid, en ter midde van ons sondige natuur, en ter midde dat ons elke dag sondig, ek en u, bly God goed. En ek wil u aanmoedig in hierdie oggend uur, en ek wil vir jy sê dat u moet nooit vergeet dat God goed is, en dat sy karakter van goedertierenheid is, daar is om u te vergewe nie. Maar ek wil vir u sê, dat God wil hê dat ek en u na hom toe moet kom. Ek en u moet bely, en ek en u moet na hom toe kom en sê, Here, ons is jammer, Vader, ons het gesondig teen u, Here, vergewe ons. En ek wil sê, as ek lees hier in Joël 2 van vers 12 tot 13, wil ek vir u sê, dat God selfs nou nog met ons praat en vir ons sê, luister hier, wat sê die Here in Joël 2, hy sê, maar selfs nou nog, spreek die Here, bekeer julle tot my met julle hele hart, en met vas en geween en rouklaag, en skeer julle harte en nie julle klere nie, en bekeer julle tot die Here, julle God, want hy is genadiglik en barmhartig, landmoedig en groot van goedertierenheid, en een wat berou het oor die onheil. Jy sê, broers en susters, die belangrikheid is dat ek en u berou het, dat ek u berou het, wat ek wil vir u sê, baie mense, hulle dink hulle kan die sondagsgebed bid in die kerk, waar iemand agter jou, jy agter iemand bid en sê, ag Here, vergewe my, amen, en dan dink hulle dat hulle is reg voor die Here. Maar ek wil vir u sê, ek en u moet reg voor God lewe. Maar wanneer ons sondig, moet ek berou in my hart het, sodat ek vergifnis van God kan ontvang. Want weet jy wat, broers, is het berou beteken dat God van plan wil verander oor die oordeel wat hy beplan het. Jy sien, die oordeel van sonde, die uiteinde van sonde is die dode, maar God wil het nie vir jou en vir my heen nie. God wil hê dat ek en u berou moet hê van ons sonde, wanneer ek en u in berou kom, en ons vas en ons ween voor die Here, en ons kom in rouklaag, en ons sê, Here, ek het voor u gesondig, Here, wees my genadig, wat ek vir u sê, sal die goedertierenheid van die Here, halleluja, sy hart verander, en God sal die oordeel verander in seën, en jy sal vergifnis ontvang. Ek wil vannacht stilstaan, broers en sisters, en ek wil vir u sê dat ek wil by drie punte vir oggend stilstaan oor goedertierenheid. En ek wil vir u sê, by die eerste een wil ek sê, die fundamente van algemene oorwinning oor sonde is om te verstaan dat God volle liefde en goedertierenheid is. God is liefde, God is goedertierenheid, en ek en u moet dit vandag verstaan. Jeremia sê in Jeremia 9 vers 23 en 24, skryf Jeremia, hy sê, so sê die Here, laat die wyse hom nie roem op sy wysheid nie, en laat die sterkte hom nie beroem op sy sterkte nie, en laat die ryke hom nie beroem in sy rykdom nie,
Maar laat hij wat wil roem om hier op roem, dat hij verstaan en hij ken, dat ek die Heere is wat goed en tierenheid, recht en gerechtigheid op die aarde doen, want in die dingen het ek een behaag, spreek die Heere. Die Heere het die vanochtend behaag oor jou rijkdom en die roem en allerhande wijsheid en roem dat jy heilig lewe nie. Ek wil vir jy sê, die Heere, halleluja sê, hy sê, maar laat hy roem dat hy verstaan dat ek die Heere is wat goed en tierenheid, reg en gerechtigheid op die aarde doen, want hierin het ek behaag. David skryf hier in Psalm 107 vers 43, skryf David, en David geef ons die belofte. Hy sê wys, wie wys is, laat hom op hierdie dinge ag gee, en laat hom let op die goedertierenheid van die Heere. Hy wat wys is, broers en susters, die duivel kom baie keer na u toe en na my toe en hy sê vir ons, luister man, God kan jou nie vergewe nie. Hy sê vir ons baie keer, man, daar is nie 'n quick oplossing nie. Ek hoef jou sê, daar is, en het is Godse hart vir oggend. Ek wil vir jou sê, dat jy vir oggend, halleluja, tababanda, labakasi, libebendaie, waar jy nie luister, as jy vastgevang is in sonde, kan jy vir oggend vry maak en krye. Ek wil vir jou vir oggend sê, jy hoef nie, het een hartklop daar berader toe nie, jy hoef nie een professor, of iemand te gaan sien nie, nie, vir oggend moet jy by die harte, van goede tierenheid van die Heere uitkom. En ek wil vir jou sê, jy moet net berou hê, en want die Heere soek jou harte, hy soek dat jy berou het van jou sonde, en dan sal hy jou vergewe. Ek wil vir jou sê, hier is die wapen, hy sê roep uit met jou hele hart, soos David gedoen het. Ga na die Heere en bely jou sonde. Beroep jou op die goedertierenheid van die Heere en sê, Heere, U is een God van genade, Vader, vergewe my. En ek wil vir jou vanoggend sê, jy sal vergifnis ontvang, want die goedertierenheid van die Heere is vir ewig. Die tweede ding wat ek wil stilstaan is, dat God se goedertierenheid moet geniet word. Ek wil vir sê, broers, is as daar nou een man is wat God se goede tierenheid verstaan het, is het Jona. Maar Jona het nie geniet nie. Jy sê, Jona moest dan in die vee toe gaan en hy gaan nie, maar God laat toe dat een vis hom oppik en hy kom in die maag van hier die visse en op die einde van die dag gaan hy, kom hy by Nineve uit. En Jona gaan na die mense toe en hy sê vir hulle, as julle julle nie tot God bekeer nie, en dan gaan God hier die stad verwoes. En wat doen hier die mense, broers en sisters? Die woord van die Heere sê, die koning het allemaal laat vas, hy self het gevas, die hele volk het gevas, tot die diere was weerhou gewees van kos en water, en allemaal moes gevas het, en allemaal het voor God gelê, en dit het laat bewerkstellig dat Godse hart, Godse oordeel om hier die stad te verwoes, dat Godse hart verander. Hoekom? Want hierdie mense het in berou gekom, hulle het berou gehad. Het Jonas skryf, hy sê, Heere, maar ek kan dit nie doen nie, want ek ken u, Heere, u kry maklik medelee. In
En hy sê, Jonas sê vir die Here, hy sê, Here, trane en berou maak die hart sag. En hy skryf hier in Jonas 4 van die vers 2, hy sê, wat ek het geweet dat u 'n genadiglike en barmhartige God is, landmoedig en groot van goedertierenheid. Die een wat berou het oor die onheil. Jonas skryf dit. Hy sê, Here, ek het dit geweet. En as Jonas dit geweet het, broers en susters, en Dawid het dit geweet, en Moses het dit geweet, en Jesaja en Jeremia het dit geweet, en Jonas het dit geweet, wil ek vanoggend vir u sê, dat ek en u moet dit ook besef, dat God het 'n hart van goedertierenheid. Maar die wapen om God se hart te verander, lê daarin dat ek en u medelee moet hê met ons sonde. En dat ek en u vas en ons moet bid, ons moet God soeke, en ons moet waardelike, ja nie ons klere skeer nie, maar ons moet ons harte voor God te, moet ons skeer en sê, Here, ek het voor u gesondig, Vader, help my, Here, u goedertierenheid, laat u goedertierenheid oor my kom. Want jy weet, broers en susters, die byvoeglike naamwoord gedeelte van goedertierenheid is iemand wat die intensie het om 'n ander te help en 'n ander te ondersteun. En ek wil vir jou sê, God se hart, God se karakter, sy intensie is om jou en my te help en te ondersteun. En nie dat ons verlore gaan nie, want die Here sê dit in Johannes 3 sê hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen van ons die ewige lewe kan hê. Nie een, God wil nie hê dat een van ons verlore moet gaan nie. Jy hoef nie vandag in jou sonde te sit nie. Jy hoef nie vandag in daardie skuldgevoel van jou te sitte, wat jy jare al sit en sê, Here, op 'n stadium het ek u teleurgestel. Here, op 'n stadium het ek nie gemaak wat u gesê het nie. Here, u straf is dat ek maar moet verlore gaan nie. Nee. Nee, dit is nie wie God is nie. Hy het 'n goedertierende hart vir oggend. En daardie goedertierenheid is vir ewig en vir ewig, broers en susters. Maar ek sê weer, die klem lê daarop dat ek en u berou moet hê vir oggend. Die laaste punt wat ek wil by stil staan is, God se goedertierenheid moet verkondig word. Ja, broers en susters, ek en u moet sonde verkondig en ek is 'n voorstander, u ken my. Ek dink ek preek meer oor sonde as baie ander predikers. En ek sal nooit ophou om oor sonde te preek nie, maar ek wil vir u sê dat saam met dit, halleluja, moet ons ook preek dat God nog steeds 'n God van genade is, 'n God van goedertierenheid is, 'n God wat wil vergewe, 'n God wat sy volk wil herstel, 'n God wat sy kinde weer in die posisie wil sitte wat hy voorheen was, en dat jy nooit jou kindskap verloor nie. Ja, God raak kwaad vir ons. God raak ongelukkig, broers en susters, net soos ek en u ongelukkig raak wanneer ons kinders teen ons sonde, wanneer ons kinders dinge doen wat ons teleurstel. Ja, dit gebeur. Maar ek wil vir u sê, jy verloor nie die kindskap by God nie. Jy bly sy kind. Ja, daar kom straf. So baie kere moet ek en jy deur dinge gaan. En moet ons lesse geleer word in die lewe. Wat wil jy sê, jy verloor nie die kindskap by God nie. Jy sê, Dawid het nie hierdie boodskap vir homself toegeëien, die broers en susters. Maar hy het dit verkondig vir die hele wêreld. Hy skryf hier op Psalm 40 van 'n vers. Een skryf Dawid, hy sê, ons moet God se goedertierenheid aan die hele mensdom verkondig. Dawid sê hierso, hy sê van u trou
en die heil spreek ek. Die groentierenheid en die trouw verberg ek nie vir die groot vergadering nie. Ek en u moet nie Godse groentierenheid verberg aan die mens nie. Ons moet het nog steeds verkondig. En dan in vers 13 skryf David, hy sê David was dankbaar teenoor God vir sy groot liefde. En dan skryf hy hier in vers 13 en sê my ongeregtighede het my ingehaal. Hy sê Here, my ongeregtighede het my ingehaal. Hy sê Here, maar vergewe my. Broers is van ek en u ongeregtighede ons inhaal. Kom ons gaan na God toe. Psalm 63 vers 3, hy sê, want u groentierenheid is beter as die lewe. Met my lippe moet u prys. Broers en susters, die goedertierenheid van die Here is vir ewig. En ek wil vir jou vanoggend sê dat hier is mense wat vasgevang is in sonde. Die duivel het vir jou genoeg gelieg. Die duivel het vir jou gesê daar is geen genade vir jou nie. Die duivel het vir jou gesê jy kan nie vergewe nie. Jy kan nie vergifnis kry nie. Ek wil vir jou sê God se hart is 'n hart van goedertierenheid. En vanoggend draai die Here sy hart na jou toe. As jy vanoggend na die Here kom en jy skeer jou hart en jy sê, Here, hier is ek. Vader, wees my genadig vanoggend. Here, wees my genadig, Vader. Ek aanvaar u, Here, wees my genadig. Here, Here, my help my, Vader, om my heiligmaking na te streef. Here, help my om te lewe na die woord. Help my om te lewe, Vader, soos wat u wil hê ek moet lewe, maar Vader, wees my genadig, wil ek vir u sê, vergewe hier Here jou vanoggend. Sy hart is 'n hart van goedertierenheid. En ek wil saam met David uitroep in Psalm 136. En ek wil sê die goedertierenheid van die Here duur voort tot in ewigheid. Loof die Here, want hy is goed. Want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Halleluja. Broers en susters, terwyl jy asem het, roep uit tot God. Terwyl jy nog kan, daar is baie mense wat daagliks hulle asem uitblaas sonder God. Halleluja. Want hulle wil het hou tot môre toe en tot oormôre toe. Halleluja. Dalk sal ek môre die Here dien. Dalk sal ek oormôre God vra vir vergifnis. Ek wil vir jou sê die Here wag vanoggend vir u. Hy wil jou vanoggend vergewe. Sy hart wil vanoggend verander teenoor jou. Sy groetierenheid wil vanoggend te halleluja verander. Sy oordeele wil verander vanoggend te, maar hy vra dat jy na in berou na hom toe kom. Kom in hierdie tyd, broers en susters, daar's baie mense. Ek sien hoe mense afsterf op Facebook. Vriende, familie, kollegas, hierdie week weer. Het pastoor Louis May, wat 'n dierbare kind van die Here afgesterwe, groot godsman. Ek wil vir u sê, baie mense sterf aan, gelukkig vir pastoor my, hy is 'n man gewees wat die Heer gedien het. Ek wil vir jy sê, jy weet en ek weet nie wanneer ons laaste asem gaan uitblaas nie. Terwyl jy nou tyd het, kom na God toe. Want God se goedertierenheid is tot ewigheid vir jou en vir my. Die Here seën sy woord. Amen.